Kijk, die getallenstelsel bestaan hoofdzakelijk uit twee soorten getallen. De eerste soort is reële getallen. Nou, hierdie is die getallen waaraan ons gewoond is om mee te werk en ons gaan nog steeds net eintlik met hierdie getallen werk. Die simbool daarvoor is R. Kijk, en dan is daar nie reële getallen. Nou, nie-reële getalle is getalle wat as jy dit kwadreer, dan kry jy 'n negatiewe antwoord. Die kleinste sulke getal is die wortel van minus 1. Ok, maar ons gaan nou nie eindelijk fokus op nie-reële getalle nie, ons gaan net kyk na reële getalle. Ok, so, kom ons teken 'n prentjie. Oké, okay, veronderstel in hierdie boksie is nou al die reële getalle. So dit is al die getalle waarin jy gewoond is. Minus 1, wortel 2, 0, al sulke type getalle. Oké, okay, nou die reële getalle word verdeel in twee groepe. Oké, okay, die eerste groep is rationele getalle. En dit is die symbool Q. En die ander groep is irrationeel. Nou, irrationeel beteken net nie rationeel nie. Ok, nou onder rationele getalle kan ons, ok, so hierdie blokkie het nou al die rationele getalle in. Ons gaan bietjie later kyk wat precies is rationele getalle, maar dit is eintlik maar net enige getal wat in 'n breekvorm geskryf kan word. Ok, nou onder rationele getalle kan ons dit nog verdeel in heel getalle. Ok, nou heel getalle is al die getalle minus 1, minus 2, 0, 1, 2, met die symbool Z. Kyk, dan hierdie heel getalblokkie kan ons opdeel in talgetalle. Dit is die getalle wat ons gebruik om te tel, met ander woorde 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 enzovoort. En dan die laaste soort getalle is natuurlike getalle. Ok, nou natuurlike getalle is net 1, 2, 3, 4, 5, 6 enzovoort. Ok, so as ons gaan kyk, alle talgetalle is heel getalle. Ok, want al die talgetalle is in die heel getalblokkie. Selfde met natuurlike getalle. Alle natuurlike getalle is talgetalle. Alle natuurlike getalle is ook heel getalle, want natuurlike getalle is ook in die heel getalblokkie. So hierdie is nou die heel getalblokkie. En al die getalle wat in hierdie blokkie is, is heel getalle. Selfs hierdie wat hier in die natuurlike getalle is. Ok, so al hierdie is reële getalle. Ok, en dit is die getalle waarop ons gaan fokus. Ok, so kom ons kyk bietjie meer in detail wat is elke soort getal. So die natuurlike getalle weet ons. Dis nou al die getalle 1, 2, 3 enzovoorts. Dan talgetalle is die natuurlike getalle, maar met 0 by. Ok, so dit is die getalle wat ons gebruik om te tel. Dan is daar die heel getalle. Oeps. Nou, dit is net al die negatiewe natuurlike getalle, met ander woorde minus 3, wow. Minus 3, minus 2, minus 1, 0, en dan al die positieve natuurlijke getallen. So dis al die negatieve natuurlijke getallen, saam met 0, en dan al die positieve natuurlijke getallen. Kyk, dan rationele getallen, is nou enige getal wat
as 'n breuk geskryf kan word. Maar hierdie breuk moet bestaan uit 'n heelgetal op 'n heelgetal. So, alle getalle wat in die vorm heelgetal op heelgetal geskryf kan word. Ok, kom ons neem die heelgetalle A en B. En onthou, ons mag nie deel met 0 nie. So hierdie onderste heelgetal B mag nooit gelyk wees aan 0 nie. Dit is baie belangrik. Ok. So rationele getalle is alle getalle wat as 'n breukvorm geskryf kan word, waar altoe hierdie getalle heelgetalle is en die onderste een is nie 0 nie. Ok, en dan irrationele getalle is enige getal wat nie in 'n breukvorm geskryf kan word nie. Ok, nou kom ons kyk nou na 'n paar voorbeelde van rationele getalle en irrationele getalle. Ok, so by rationele getalle is die byvoorbeeld 1 op 2. Ok, so 'n half is 'n rationele getal. Dan eindigende desimale is ook rationele getalle, want hierdie eindigende desimaal het 'n kan as 'n breuk geskryf word. Ok, so kom ons kyk na byvoorbeeld 0,1, dis 'n eindigende desimaal, maar ons kan dit skryf as 1 op 10. Ok, dan ook al hierdie is ook rationele getalle. So enige van daardie, as ons vat 0 of 1 of 2, want ons vat net die onderste heelgetal as 'n 1 en dan kan dit geskryf word as 'n breukvorm. OK, en dan natuurlik ook repeterende desimale. So as ons kyk na 0,333 repeterend, dit het die breukvorm 1 op 3. OK, so rationele getalle is breuke, eindigende desimale of repeterende desimale. En natuurlik ook alle heelgetalle is rationeel. OK. Dan irrationele getalle is nou goeders wat oneindigende breukvorms het. Ag, desimaalvorms het. OK, so as ons kyk na die nommer pi, dit is 3,141592 en dan gaan hy aan en aan en aan en hy hou nooit op nie. OK. Ons kan ook kyk na byvoorbeeld wortel 10. OK, daardie gaan ook, dit is 3,16277, 2277. En dan gaan hy aan en aan en aan en al hierdie goeders is verskillend. En nou, as ons aangaan met hierdie nommertjies, gaan nog nie 'n patroon kom nie. OK, so as al patroon was, dan was dit 'n repeterende desimaal en dan het dit getal as 'n rationele getal.